sal ook goed luister na Hebreërs 12 vers 4 tot 13. Ek gaan volgens ons voor hebben die Afrikaanse directe vertaling. Dit is een proefvertaling waarmee jullie bezig is. Dat zijn we wel nou van die 21-20 graag in kom. Ek sê nou as jullie wat jullie studeer het, die hulle gesê het 23 sal uitgekom. Dus jullie het 23-13. En elke keer word uitgestel, die omdat ons een stadig werk, iemand is so degelijk werk. Fijn en netjes werk. En die vertaling wat ek ons uit van vroeger vandag, is die proefvertaling. Dus een paar jaar geleden is die Nieuwe Testament al afgehandeld geweest, en was er een groot exemplaar van hulle gedruk en verspreid. Het is ook beschikbaar op die webwerf van die Bijbelgenootskap, kan al groot gedeeltes van deze klaarvertaling is, maar het is een besoorsvertaling. Het is een vertaling wat eigenlijk baie nader is aan die ouwe Afrikaanse vertaling as die aan 83 vertaling. Die sal het een paar meer letterlijk vertaling is. In die Hebreërs 12 vers 4 tot 13 betref is dit een baie goeie en uitstekende vertaling. Kom ons lees vanaf vers 4. Julle nog in die broer het u teenstand gebied in julle strijd tegen die sonde nie. En julle die aansporing wat julle as kinders aanspreek heeltemal vergeet. My seun, moenie die tugte van die Here gerukskap hê, moenie moedeloos word wanneer jy deur hom bestraal word nie. Want die Here tug die wat hy lief het, en hy straf elke seun wat hy aanneem. Verdra dit as tugtiger, want God behandel julle as sy seuns. Maar watter seun word nie deur sy vader getug nie? Maar as julle sonder tugtig is, waar almal deel gehad het, dan is julle onreg en nie eg die seuns nie. Verder, ons het tog ons aardse vaders gehad wat ons getug het, en ons het hulle gerespekteer. Sal ons nie baie eerder aan die geestelike vader onderwerp en leef nie? Want hulle het ons vir 'n kort rukkie getug, volgens dit wat hulle reg gelyk het, maar hy het ons tot ons beswil getug, sodat ons deel kan kry aan sy heilige. Op die oomblik lyk elke tugtiging wel nie of dit blydskap bring nie, maar droefheid. Later lewer egter 'n vreugdevolle vrug op vir hulle wat daarin ingeoefen is. 'N vrug van geregtigheid. Daarom, tel op die sabbate en die landknie, maak reg die paaie vir julle voete, sodat wat lam is nie dalk mag sluk nie, maar eerder gesond kan word. Ons gaan fokus op die woorde van vers 7. Ek gaan fokus ook voorhou in die Nuwe Afrikaanse vertaling, die 83 vertaling, waar dit soos volg klink. Verdra die tugtiging opvoeding, want God behandel julle as sy kinders. Is daar miskien 'n kind wat nie deur sy vader getug word nie? Die afgelope 3 weke het ons al heel wat geleer oor hierdie tema. Hierdie saak van waarom gebeur slegte goed met goeie mense. Ons het onder andere geleer dat dink ons deur hierdie swaar tyd wat in ons gaan, deur hierdie slegte dinge, leer ons om nie weer afhanklikheid van die Here en nederigheid. Leer ons onthou ons dat ons wel net mens is. Soms leer ons deur hierdie swaar tye dat God in werklikheid die een is wat lewe gee, dat hy ware lewe gee ook deur sy woord, deur Jesus Christus. Aan die kere werk hierdie swaar ook so in ons lewe, dat ons weer op nie dink en besef hoe geweldig groot die genade van die Here is wat hy vir ons gee, en hoe groot die vergifnis is wat hy vir ons gee. Leerlik het ons ook weer gekyk na wat is die doel daarvan. Ons het gehoor dat swaar kry juist dikwels op ons pad kom om ons te leer om te volhard en om aan die hoop vas te hou wat ons het. En dat wanneer ons sukkel om so na swaar kry te kyk, moet ons bid vir wysheid. Ons gaan kyk en sien dat in ons swaar kry deel ons dit wat Jesus Christus tydens sy aardse bestaan ervaar het, sy swaar kry wat hy gehad het as God wat mens geword het. Hierdie gaan egter oor swaar kry, ons noem dit in hierdie geval slegte dinge wat oor jou pad kom, maar waaroor jy eintlik baie belangrik geen beheer het. Ons het so ver net gekyk na die seer wat in jou kom, wat
die lewe net na jou kant gegooi. Daar die terminale siekte waarmee jy gediagnoseer word. Daar die afsterwe van 'n geliefde. Vind jy dalk jou werk verloor weens die ekonomiese beleid van die land. Iets waaraan jy nie deel gehad het. Maar daar is nog 'n diepe swaarkry. En dit is 'n swaarkry op ons kop. Maar ons wel tog ook beheer gehad het. Of selfs ook beheer het. Dit is al die swaarkry wat op ons kop beweens die feit dat ons iets doen wat nie reg is nie. En waarom ek skuldig is. Daar is swaarkry wat oor my kom beweens die gevolge van my sonde. Typies is mense baie algemene voorbeeld moet gebruik. Iemand wat buiten die huwelik kan ontslaan en dan met die vis gediagnoseer word. Die gevolge van sy sonde wat van hom 'n geweldige swaarkry op het op sy pad. En dit oor hierdie swaarkry wat ons heel wat leer in Hebreërs 12. Die gedeelte begin in vers 4 met hierdie woorde dat hulle nog nie ten bloede toe die sonde gestry het. So hierdie lesers van Hebreërs, die eerste lesers van Hebreërs, het dit met sondes geworstel, maar hulle het nie daarteen gestry nie, hulle het toegegee aan hulle sonde gebeur is. En omdat hulle toegegee aan die sonde gebeur is, was daar 'n slegte gevolg van, vir hulle gewees. En nou beleef hulle swaar kry oor hulle ongehoorsaamheid. En gaan hulle deur moeilike tye omdat hulle nie gedoen het wat God van hulle vra nie. En daarom dat God in die waarheid besig is om hulle te tug. Swaar kry wat ons beleef wanneer ons ongehoorsaam is aan die Here, moet ons sien as tugbegin of straf, ons is vers 5 sê. Tugbegin en bestraffing of straf, val nie lekker op ons hoor nie. Klink nie amper asof ons sin maak, want ons sê dat Jesus Christus het vir ons sondes gesterf, hy die straf gedra. Hoe werk dit nou dat die Here ons nou hier straf en ons hier tug? Maar ons sien daaroor dink, kyk ons met die verkeerde manier, die verkeerde begrip van tug en na. Dan dink ons oor bestraf wat die Here doen en tugtig wat die Here doen. Soos in die skoolkind sal kyk na 'n onderwyser wat vir hom debietpunte gee omdat hy sy huiswerk gedoen het. Of iemand wat 'n vinnig ry na 'n spoedkaartjie kry. Hy word fisies gestraf omdat hy eenvoudig stout was of ongehoorsaam was. Dis eintlik nie wat hierdie woord werklik beteken nie. Nou is hierdie woord wat tug gebruik word hier, is dieselfde woord wat gebruik word om 'n kind mee op te voed. Die woord is eintlik dieselfde vir kind mee, tug. So dit gaan dus daaroor dat jy vir daardie persoon wys wat is reg en goed en mooi, omdat jy weet dat dit wat verkeerd is, nadelig gaan wees, omdat dit slegte gevolge kan hê. Dit is dus 'n oproep om op te hou met die verkeerde en om die regte dinge te begin doen, om sodoende die nadelige, dit wat skadelik is, te vermy. En waarom is tug wat die Here gee en bestraf wat die Here vir ons gee, op die einde 'n liefdesdaad, iets van onbeskryflike liefde wat die Here vir ons gee. En daarom moet ons hier hoor dat God ons as sy kinders behandel, wanneer hy ons tug. Dit is eintlik 'n baie interessante woord. Hier in die Grieks word 'n woord vir behandel gebruik, wat op 'n baie besondere manier gebruik word, net in hierdie boek, Hebreërs. En elke keer wanneer hierdie woord behandel gebruik word in Hebreërs, gaan dit om daarop te wys dat die volmaakte finale offer gebring is, wat Christus het gebring. Dit gaan dus nie net oor 'n offer wat gebring word nie, maar gaan maar dat hierdie offer voldoende is, genoegsaam is, dat hierdie offer eintlik afgehandel het, wat hy nog oor sou moes doen. Daarom wanneer die Here hierdie woord gebruik hier om ons te sê, hy behandel ons soos sy kinders, dan sê hy, in werklikheid, hy behandel ons soos hy Jesus Christus
die volmaakte offerlam behandel het. Beteken dat ons met hierdie seer wat ons beleef, ietsie moet beleef van die intense, geweldige pyn en straf wat Jesus Christus aan die kruis vir ons gedra het, toe hy die straf gedra het. Ons moet dus deur hierdie pyn wat ons beleef, deur hierdie swaarkry wat jy dan beleef, besef, hoe seer hierdie pyn en hierdie moeilike situasie van hulle is waaraan ek nou staan. Soveel meer intens, soveel groter was die straf en die seer en die pyn wat Jesus Christus vir my aan die kruis gedra het. Toe hy die ware straf van God vir my gedra het. Juist daarom dat ons hierdie tug van die Here moet beleef as 'n bewys dat hy ons soos sy kinders behandel, dat ons waarlike kinders van God is. Soos daar in vers 8 staan, ons is egte seuns van God. En om hier verder te maak, dan staan daar, as ons nie getuig was nie, sou ons onegte seuns gewees. En ek is hierdie woord wat hier gebruik word vir oneg. En die eenvoudige Afrikaans sou sê, sou jy 'n bastard gewees. Daardie tyd van die Nuwe Testament sou dit iemand gewees het wat gebore is uit 'n buiteegtelike verhouding. 'N man wat met 'n ander vrou, as sy eie vrou, 'n kind verwek. En daai kind sal in werklikheid geen maar geen regte gehad het. En daai tyd was al nie iets soos onderhoud wat betaal moet word of versiening wat gemaak hoef te word of iets vir so 'n kind nie. Daai kind was in werklikheid aan die genade van sy ma oorgelaat. Ek sê dit so, nie omdat die ma sleg kyk na haar kinders, maar omdat daardie ma self geen slag tussen die samelewing van daardie tyd gehad het. Dit sou 'n kind gewees het wat geen aanspraak kon maak op die pa se geld nie, wat geen aanspraak kon maak en wat dit verdien het om te kan erf by die pa nie, en wat die pa ook nie verplig was om sy testament te sit. Dis eintlik, kan ons amper sê, dit sou 'n skande kind gewees het, waar die pa nie wou praat. Dis nie die Here ons aanbeer nie. Dis nie wie ons in die Here se oë is nie. Ons is nie 'n skande kind nie. Ten spyte van al die sonde wat ek ons steeds doen. Ons is sy egte kinders gekoop met die bloed van Jesus Christus. Sy oudste seun en ons oudste broer wat op die kruis gesterf. Hy het vir ons aan die kruis betaal het. Wat ons egte kinders van God gemaak het, so dat ons eendag 'n wonderlike erfbos het, die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ons saam met Jesus Christus gaan erf. Daarom dat daar 'n doel is in stigtiging, dat die Here ons met ons op pad stap deur stigtiging. Stigtiging is nie 'n doel op sy eie nie, en die Here doen nie net omdat dit vir hom lekker is. Die Heer is besig om deur hierdie te begin, deur die bestraffing, te regwys, en sê vir die mooie woord in Afrikaans vandag, is hy besig om ons te vorm en te maak, dat ons al meer sal deel met sy heiligheid. Die Heer moet ons al meer soos Jesus Christus, en stry ons al meer in die sonde deur hierdie terugwysings van die Here vir ons gee. En al doen ons dit, moet ons ook onthou dat ons dit nie in hierdie lewe gaan bereik. Dit kan kom waar hy sondeloos is. Waarom sê Johannes, as vredelik en gehoor, iemand wat sê dat hy sonder sonde is, lieg en bedrieg homself, die waarheid is nie in hom nie, daarom doen hy werklikheid sonde. Selfs jou baard moet sê, ons is sonde doos, doen ons sonde. Hierdie doel wat God nie besig is om ons voor te vorm, om met sy heiligheid te deel, is 'n ewigheidsdoel. Is 'n doel wat ons gaan bereik die dag wat ons ons laaste asem hier op aarde uitblaas, of die dag wat Jesus Christus kom, wat hy ook al eerste mag wees. Dan bereik ek daai doel
volkoop my dat ek heilig is, soos God heilig is. Afgesonder, sonder sonde, volmaak, perfect. Maar daarom is dit nie in bloed op zichzelf. En daarom het die Heere ook nie meer in die tig net ons focus op ons heilige kinddag en die huis so bezig om met ons hier en nou op pad te staan. Hy is bezig om ons hier en nou te suiwer en daarom dat ons aangespoor moet word, sê mooie woord wat hy gebruik. Vir die eerste lesers van die brief en gekom in die aanhaling uit Spreuke 3 vers 11 en 12. Maar gedeelte van my seun, moet nie die tigtiging van die Here gerinskap nie en moet nie moedeloos word wanneer jy hierom bestraf word nie. Want die Here tig die wat hy lief het en hy straf elke seun wat hy aanneem. Hierdie aansporing wat die Here vir ons gee, kom deur die Heilige Gees, die woord van God vir ons oopbreek en vir ons dan weer leer hoe God wil hê ons sy dankbaarheid moet lewe. Daarom is het nou, wanneer die kind van die Here aangespoor word, word het altyd gedoen deur die Heilige Gees en deur die woord van God. En die Gees van God en die woord van die Here werk saam. Dis deur dit wat ons aangemoedig, aangespoor word. En daarom dat Paulus vir ons sê, tree saam met die wat tree, en wees bly saam met die wat bly is. Wanneer ons dit doen, dan is ons samraad persoon bezig om die Heere sy woord in gebed te worstel te vraag, Heere, wees vir ons. Geef vir ons blydskap dat ons kan dankbaar wat ons dankbaar is. Heere, rig ons op in die seën wat ons beleef. Daarom gaan die Hebreërs skrywer eindig in die gedeelte vers 12 en 13 op die oproep vir mekaar en sê, daarom, tel die slaphande en die lang knie op. Maak reguit paaie vir julle voete, so dat wat lang is, die dalk mag soek nie, maar julle gesond kan word. Moedig mekaar aan, spoor mekaar aan, want die ou wat die Here gedig word, wat deur die swaar kan gaan met sy eie sonde, het jou ondersteuning en jou liefde nodig. Hy het dit nodig dat jou dra, dat hierdie knie wat swak is vir hom, gesond kan word. Want hy is schok en hy geloos wekker hier uitval. Spoor mekaar aan dier die werk van die Heilige Gees. En die woord die aanspoor dat gebruik ons, die selfde woord dat gebruik ons vir parakleed, vroeger in die Nieuwe Testament, parakleed van die naam van die Heilige Gees as ons trooster is. As die werk van die Heilige Gees in jou en my wanneer ons broers en sisters wat met sonde worstel, aanspoor en aanmoedig om vast te hou aan die Here. Daar is dus 'n doel in tigtig, om te deel in die heiligheid van die Here. Was 'n manier waarop ons hierdie tigtig ervaar en beleef, en dis deur dat ons mekaar aanspoor en mekaar help. Maar daar is ook 'n gevolg aan hierdie tigtig. Wanneer die Here so met ons werk. En dit is dat het een vrug sal bring, een vredevolle vrug, die vrug van gerechtigheid. Dit beteken dat jy die smaak krijg, wat ek hier beleef, dat ek dit in bedoel is, om my juist te leid dat ek die gerechtigheid van die Here op een besondere manier sal beleef. Dat ek weet my eie sondigheid en die spuit ervan my eie sond ongewis op my reeds op hier op aarde iets van hierdie gerechtigheid van God sal beleef. En hierdie vrug van gerechtigheid beteken, as ons het heel eenvoudig sê, beteken eenvoudig om in die regte verhouding met God te staan. As gestel, dit is om waarlik te glo dat Jesus Christus vir al die sondes betaal het en dat hy die volledige straf vir my sondes gedra het en dat ek nou reeds deur die werk van die Heilige Gees as gelowige elke dag kan kies om die sonde te stry. Die vrug van geregtigheid is om vreugde te hê en die wete dat die swaarkry wat ek nou beleef en wat ek self vir my bring
Nie God se straf op my sonde is. Maar hy straf deur Jesus Christus gedra. Maar die seer en swaar kry ek beleef deur my eie sonde. En dat ek by die liefdevolle hand van die Hemelse Vader is, wat my weer leer en my weer wys, my weer opdra. Waarom dat daar swaar tye oor ons kom? Ons is ware kinders van God, dat hy geweldig lief. So lief dat ons nou reeds mag deel in die vreugde dat Christus vir ons sondes die volle betaling. So lief dat ons eendag die volle sy heiligheid mag deel. Daarom mag elke swaar kry wat jy beleef, weet die gevolge van jou sonde in die kant slaan. Mag dit jou herinner aan die tugtige van die liefdevolle Hemelse Vader.